Ons het oor, ek dink eeuwe, het ons die ding begin glo dat God ons nie goed gesind is. Dink nou mooi daaroor. Op 'n manier het ons die gevoel, of die persepsie, of die idee, dat die lewe bedoel is om ingesukkel te word. En natuurlijk, die lewe is nie eenvoudig en maklik nie. Natuurlijk is dit so. Dinge gebeur net so. Maar ek meen, dit kan mos nie waar wees dat God bedoel het dat mense jaar vir jaar sukkel en eintlik raak dit alles slegter en slegter en ook hulle verhouding met hom. Want hulle sien nie. Hulle sien nie. In hulle beroepe, in hulle finansies, in hulle verhoudings, in hulle verhouding met hom, sien hulle nie sy grootheid en sy almag. Omdat dit nie bestaan nie, nee. Dis omdat ons dit nie glo nie. En daarom is daar nooit jou beste jaar nie. Vir die meeste mense. Dit terwyl hy die beste vir ons gedagte gehad het. Die teksgedeeltes wat basies die tema vorm vir hierdie reeks verlede week gebruik. Julle sal vir hierdie berg gaan sê, lig jy op en val in die see, en dit sal gebeur. As julle glo, sal julle alles ontvang wat julle die gebed vra. Alles. Wat net voor dit gebeur het, die vyebome verdroog het. En toe sê hulle vir Jesus, maar hoe dit nou gebeur? Toe sê julle, dis 'n direkte vers daarna. Julle sal baie meer as dit doen. Die berge in jou lewe sal jy kan skuif. Vra, glo, en dit sal gebeur. Hierdie verhoudingsberg, hierdie treurberg, hierdie finansiële berg, hierdie beroepsberg, hierdie fisiese liggaamsberg, hierdie mensberg, wat dit ook al is. Alles sal jy ontvang. Jy kan daai vers nie anders lees as wat dit daar staan nie. Hoekom loop jy vir 5 jaar, 10 jaar, 15 jaar 'n leef met daai berg in jou lewe aan? Hoekom? Omdat God dit nie kan, nee. Want jy nie glo nie. Skuif die berg nie. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Net so toe op daai vers daarbo, daar's 'n hele paar van hulle wat Jesus kom bevestig. Die Ou Testament sê dit, dat hom sê, dit is regtig so. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Paulus het hierdie sleg oomblik in sy lewe gehad. En hy het hierdie goeie oomblikke gehad, soos ek en jy. Ek is tot alles in staat. God het my die vermoë gegee en hy lei my daar. Dat ek enigiets wat ek glo, dat ek dit sal kan doen. Die laaste ene, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Hy wil jou nie seermaak nie. Die waarheid is in menslike taal, dit breek sy hart. Dat jy in 5 jaar of 15 jaar of 50 jaar dat jy nog nie sy prosperse seën beleef en ervaar het nie. So, dit net vir 'n begin. God wil jou seën. Hy wil my seën. Hy wil jou prosper. Glo jy? Glo jy met jou hele hart? Doen jy, sal jy sien hoe die berge skuif. En wat sal gebeur? Jy sal weer as hy, want jy kan dit nie doen nie. As jy dit kon gedoen het, het jy dit lank terug gedoen. Maar jy kon nie. Jy sal weer as hy. Hy sê, dis wat hy wil hê, dat jy sal sien. Hy's reël. En hy's liefde. Glo, vra. Alles. En jy sal dit ontvang. So die vraag vanoggend, hoe gebeur dit
dat 'n mens elke nuwe jaar begin op presies dieselfde plek in jou lewe, die areas van jou lewe, as waarmee jy die vorige jaar afgesluit het. Hoe gebeur dit? Hoe gebeur dit dat jy na 5 jaar nog steeds nagte wakker lê oor geld? Dis presies dieselfde plek as 5 jaar terug. In die meeste gevalle op 'n slegte plek. En glo jy minder dat dinge gaan verander? Hoe gebeur dit dat jy na 5 jaar fisies in 'n swakker toestand is as wat jy was 5 jaar terug? Hoe gebeur dit dat jou beroep jou die afgelope 5 jaar meer doodgemaak het as in die begin? Hoe gebeur dit dat 'n mens na 5 jaar nie oor die verlies van iemand in jou lewe kan kom? Iets het daai dag ook doodgegaan. Die persoon wat die deur uitstap, of toe die kus in die graf sak. Hoe gebeur sulke goed? Hoe gebeur dit dat 'n mens na 5 jaar verder van God af voel as wat jy 5 jaar terug gevoel het? Hoe gebeur hierdie goed? Ons sou die vraag anders ook nog vra. Wat moet gebeur dat dinge hierdie jaar en die volgende 5 jaar anders sal verloop? Wat moet gebeur? Wat moet gebeur sodat die volgende 5 jaar die beste jare van my lewe sal wees? Wat moet gebeur? Die goed is so eenvoudig dat ons hoor dit en ons gees vind aanklank by dit, maar ons gee nie die volgende tree, want dit lyk te eenvoudig. Die rede hoekom dit vir ons eenvoudig klink en lyk, is omdat ons met hierdie verkeerde ding in ons koppe rondloop, hierdie verkeerde geloof, dat ons nou die ding moet gaan move. So, dit is te eenvoudig. Wat is die eerste ding? Vir dinge om te verander. Wat het vanoggend ook al in jou lewe is. Wat is die nommer 1 ding? Die tweede ding is eintlik nommer 1 ding, maar hierdie is die eerste waar ons het vanoggend praat. Die nommer 1 ding om dinge te verander is om 'n besluit te neem. Jy moet besluit oor hierdie ding. Neem 'n besluit. Dis die oomblikke van besluite waar bestemmings bepaal word. Die besluit wat jy vandag maak, gaan bepaal waar jy oor 5 jaar is. Waar jy vandag is 'n besluit wat jy geneem het 5 jaar terug. Dis hoe hierdie lewe werk. Geen ander manier nie. Of dit 'n goeie besluit was, of dit 'n slegte besluit was. Jy moet besluit oor hierdie ding wat jy nou reeds in jou kop weet. Wat is dit wat moet verander? Wat is hierdie bergplan? Jy weet dit reeds. Dan moet 'n besluit geneem word. Dan moet 'n besluit gemaak word. Voordat jy nie 'n besluit geneem het nie, sê Paulus, is jy soos 'n bokser. Die teiken is hier voor jou, maar jy staan en slaap hier, die muggies wegjaag. Jy moet 'n besluit neem en jy moet weet wat dit is. Of sê, jy's soos 'n ou wat, jy's op pad na die wenstreep toe, as jy veronderstel om te gaan, maar jy hardloop hier rond soos 'n verdwaalde afvalhoender. Ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie. Hy weet waartoe hy op pad is. En jy en ek moet besluite neem. Waarheen moet ek gaan? Waar moet ek aan die einde van hierdie jaar wees? Waar moet ek aan die einde van 5 jaar wees, aan die einde van my lewe? Waar wil ek wees? Jy moet 'n doel hê, jy moet weet waartoe jy op pad is. Jy moet weet hierdie feit dat ek finansiëel hier sit, dis waar ek wil wees. In hierdie beroep, dis waar ek wil wees. In hierdie verhouding, dis waar ek wil wees. Of 'n verhouding wat jy nie het nie, wat jy graag wil hê. Jy moet 'n besluit daaroor maak. Niemand anders kan dit vir jou doen nie. Die menslike spesies is die enigste lewende wese wat doelgerig 'n besluit kan maak om 180 grade om te draai.
Selfs koning Leo kan dit nie doen nie. Hy reageer op instinct, en op die goed wat in sy DNA gesit is. Ek en jy kan. Ons kan besluite neem. En nommer 1 ding, om dinge te laat verander, is om 'n besluit te neem. Die rede hoekom ons nie besluit geneem het, is ons weet nie waar ons wil gaan nie. Hierdie vaarwillige ding. En daarom is die meeste mense soos dwalers, leef en sterf hulle. En mis hulle uit op soveel glorie oomblikke van God in hulle lewe. En glorie oomblikke in hulle eie lewe. Jy moet 'n besluit neem. Die woord decision, besluit, kom van 2 Latynse woorde. En daar is 'n sleutel opgesluit in hierdie 2 Latynse woorde van decision of besluit. En die 2 woorde is de en kahedre. De beteken van of from. En kahedre beteken cut off, sny af. So as jy 'n besluit neem, op 'n manier, sny jy iets af. Jy maak klaar daarmee. Dis verby. Dis 'n besluit. Dis 'n ander rigting. Dis 'n nuwe rigting. Ons hou vas aan hierdie, jy weet. Daar's iets wat moet gesny word. En dit kan beteken onder andere dat iets anders gedoen moet word. Daar moet 'n ander hoek kom op hierdie berg. Daar moet 'n besluit geneem word. 'n decision is needed. Om 'n ware besluit te neem oor jou lewe beteken dat jy jouself sal verbind tot 'n spesifieke resultaat en jy sny jou af van waar jy nou is. Dis eenvoudig, is logies. Dis waar. Finansiëel, en ek gebruik baie die finansiële voorbeeld, want ek weet wat dit doen aan mense, aan verhoudings. En aan gewoontes om te lewe. As jy jouself 'n besluit maak om jou te verbind tot 'n sekere doelwit, dan sny jy sekere goed af. Jy knip kredietkaarte. Jy hou op om kinderlik oor geld te dink en om dit so te hanteer. Dit moet einde kry. Dit moet afgesny word. En as dit nodig is, dan verkoop jy jou huis. Sny hom af. Hy maak jou dood. Eet vir 'n ruk, nie langer bombes kos nie. Iets moet afgesny word. Anders sit jy volgende jaar of vir 5 jaar presies dieselfde plek. Inteendeel, geld goed werk so, jy raak slegter af. Ek is jammer om ek wil dit nou nie, ek het dit regtig glad nie beplan gewees, maar ek gaan dit nou sê. Dat daar dinge gebeur in my lewe finansiëel en andersins. En ek het op 'n oggend opgestaan en gesê, ek lewe nie langer so nie. Ek het hier 'n huis gebou van hout. Myself en Charlies, Jeremy. 2 ander ouens het kom help by tye. Ek lewe nie langer so nie, ek sny dit af. En die oomblik toe ek daai besluit geneem het en dit deurgevoer het, toe het ek mag gekry. Ek het beheer gekry. Ek het nie lewe nie langer so nie. Inteendeel, ek sou nie vandag daar gewees het, as ek daai ding nie gedoen, daai ding nie af, as daai besluit nie gemaak was nie. Het ek presies nog in 'n huis gesit en het nog steeds met my bitter sleg gegaan. Ek het gevra, waar is God? Hoekom help hy my nie? Wil het my gehelp om te kan. Jy kan dit doen. Hoekom doen jy dit nie?
Want jy het nie 'n besluit gemaak. Jy moet die besluit neem. Jy moet die besluit neem. Die oomblik wanneer ons besluite neem oor die bestemmings in ons lewe, die rigting van ons lewe, jy kry onmiddellik mag. Beheer. En dit sal vir jou gebeur. Decision, besluit, dit kry jy. Afsny. Verhouding, selfde ding. Selfde ding. En nie is die ander ding. En dit maak dit dikwels 'n eensame paadjie om 'n besluit te maak. En net jy kan dit vir jou doen. Net jy. En net jy sal weet wat is die regte ding om te doen. Watter area dit ook al van die lewe is, ek het anders voorbeelde hier, kan ek nie noem. Besluite bepaal die rigting en die kwaliteit van jou lewe. En ons het in die moderne tyd, en daar's redes daarvoor. Ek het nou nie die getal, ek dink nou maar daaraan, maar jy weet die besluite wat jy gaan neem, vandat jy by hierdie hek uitry, ons is nie bewus daarvan. Duisende besluite, binne 'n kwessie van 'n uur of so wat dit neem. En dit het gemaak dat ons besluite so ligtelik neem, soms so maklik neem. En die langtermyn gevolg daarvan is dat ons nie meer weet hoe om rigtinggewende besluite te neem. Hoe om besluite deurdag te neem. Ons het dit verleer. So daarom kan baie mense nie eers besluit wat's daar vir aandete. Nou gaan koop hulle of gemors kos, of hulle maak 'n gemors gereg van die kos wat in die huis is, maar hulle moet besluit maak hê. Nie eens oor wat sal ek eet vanaand nie, wat sal ek aantrek nie. En die enigste manier hoe om te leer om goeie, deurdagte besluite te maak, is om doelbewus meer deurdagte besluite te maak. Te dink oor jou besluite. En nie net sommer woordswars besluite te maak nie. Want dis onder andere, dit vat jou dikwels na slegte plekke toe. Jy maak 'n besluit, nou gaan jy hierdie kant, môre maak jy die besluit, nou gaan jy weer daai kant. Weet, dis die lewe. Dit is die lewe. En dit bring jou nie by bestemming. In terme van ons tema vanoggend, oor jou beste jaar. Jou beste jaar begin met die regte besluit. Die regte besluit. En die regte besluit wat jy neem, moet jy weet waar wil jy wees. So dis eintlik die nommer 1. Jy moet duidelike prentjie hê van waar wil jy wees. Finansiëel, spiritueel, fisies, verhoudings, wat dit ook al is. Jy moet weet waar jy wil uitkom. Praktiese voorbeeld. 3 seentjies is in die veld en so seentjies, hulle wil altyd mos nou kompeteer te mekaar. En hulle besluit, hulle gaan kyk wie die regste pad tot by daai koppie kan loop. Hulle in die veld. Die 2 oudjies, hulle besluit, hulle kyk vir die koppie, dis die besluit, dis waar hulle wil wees, hulle weet, dit is waar hulle wil uitkom. En toe maak hulle seker dat hulle daar uitkom. En hulle sit elke voet voor mekaar en kyk mooi, jy weet, kyk hierdie klippe hierdie kant toe, dan gaan hy weer so en so. Na rukkie, toe hulle opkyk, toe sien hulle die ander oudjies staan klaar daar. En hulle het heeltemal in die verkeerde rigting gegaan. Hoe daai oudjie so vinnig, so maklik daar uitgekom? Dat was sy doel, hy het geweet wat hy wil hê. Hy het presies geweet. Hierdie ander het ook geweet. Maar hy het dit gedoen. Hy het die besluit geneem. Dis, toe sit hy sy oog op 'n boom of 'n bos teen daai koppie en toe loop hy vinnig reguit by die ding. Om te kom waar jy wil wees, moet jy weet waar wil jy wees. In alle areas van jou lewe. Jy moet weet waar wil dit uitkom. As jy nie 'n idee het waar jy wil uitkom nie, sal jy nie 'n idee hê waar jy oral sal opeindig nie. So moenie fokus op waar jy nie wil wees nie, fokus op waar wil jy wees. Liggaamlik, waar wil ek wees aan die einde van hierdie jaar? Of oor 5 jaar? Finansiëel,
kry vir jou die prentjie. Dis hoe die lewe werk. Wanneer jy die prentjie daar het, sal jou brein maniere vind. En jou brein sal die maniere vind, deur God wat vir jou die antwoorde sal gee, om daar uit te kom. Maar as jy nie weet waar dit is vir jou uit, hoe gaan jy daar uitkom? Jy gaan nie, jou brein gaan nie die plekke vind, die idees kry, die regte goed hoor, nee, jy gaan nie. Moenie fokus langer, want ek weet, hoe langer 'n ou met hierdie goed sukkel, hoe meer raak dit jou manier van doen. So moenie, nee, dit is ook 'n besluit, moenie langer fokus op waar jy nou is en wat jy nie wil hê. Jesus het daaroor gepraat, ons baie al weer aangehaal. Hy het gesê, julle vra vir my, vir brood, maar in jou kop verwag jy gaan 'n klip kry. Jy vra vir my vis, maar in jou kop verwag jy gaan 'n slang ontvang. Die lewe werk nie so. Kry die ding. Neem 'n besluit daaroor. En kry jou fokus en hou jou fokus daarop. As jy finansiëel, as dit jou doel is om net rus te vind finansiëel, moenie langer fokus op die onrus wat jy het, vir die oproep wat kom, of die wat ook al. Moenie daarop fokus nie. Maar dan gaan jy 'n klip kry. So ons het nou gesê, jy moet 'n besluit neem. En besluit in die lewe oor die rigting van die lewe en oor bestemmings in die lewe het in alle gevalle iets te doen met iets wat eindig. Iets moet eindig. En vir party mense gaan dit dalk voor die hand liggend wees. Gaan voor die hand liggend wees. Vir ander van ons gaan daar met tyd ingesit word, gedink word. Dis nie so voor die hand liggend nie. Maar die antwoord sal jy kry. Nommer 1, jy moet 'n besluit neem. Nommer 2, jy moet presies weet wat jy wil hê. Jy moet weet wat dit is. Jy kan mos nie daar uitkom met die koppie, as jy nie weet dit is waar ek wil uitkom. Dan gaan jy nie veld rondwal. Dit is so logies. Hoe gaan jy dit kry? Wel, jy moet tyd gaan spandeer. Jy moet tyd spandeer. Dis jou lewe. Dit gaan oor jou beste jaar, dit gaan oor die beste lewe wat God vir jou wil gee. Jy moet tyd spandeer. Ek het verlede week, ek het 'n boek so 5, 6, 7, 8 jaar terug. Dit is meer die winkels beskikbaar, en dan lê jy al hulle voorraad uitgekoop. Ek het verlede week mense verniet. Sê jy gevat vandag, ek het nog 'n klompie gaan uitvis. Hier my container die langs. Daar is weer 'n klomp boeke daar agter. Vat die ding verniet. Laat dit jou net help om net te gaan begin nadink oor jou lewe en die rigting van jou lewe. Waarin is jou pad? As jy van tevore 'n boek gekoop het of so en jy weet nie waar in jou huis is nie, dan vat moenie anders net wag tot volgende week voor jy dalk die boek kry en dit jy vergeet. Nommer 1, daar's 'n besluit wat wag. Nommer 2, daar's 'n bestemming wat gevind moet word. Jy moet weet waar jy op pad is. Waar wil jy eindig? En watter area van jou lewe dit ook al is. En dan die derde ding. Hoekom is dit so dat mense met hierdie goeie bedoelings wegtrek, né? Hy het nou die besluit gemaak en hy weet presies waar dit is. En nou gaan hy vir 'n week of 3 of 4 of 5 en as hy hom kom kry, dan is hy lank al nie meer op die pad nie. Hoekom gebeur dit? Dan mag meer as een rede wees. Maar die mees algemene rede is, jy het nie genoeg rede om daar uit te kom. Jy het nie genoeg rede om daar uit te kom. Jou waarom is nie sterk genoeg nie. Jy het nie sterk genoeg rede nie. 'n Ou wat, men ek het geen, met 'n ou wat rook hierson, dis jou besluit. Maar die ouens wat opkom en rook, jy weet, jy besluit, jy's vas. Ek kan nie so aangaan nie. Jy weet, my arme ou kindertjies ouer gaan sommer met my pa groot word, weet en daai tipe van goed is. Goeie redes, maar jy gaan nog steeds aan, jy kom kry. Die ou wat so ophou, is die ou wat eendag gaan intensief gaan beland. En dan besef hy gaan doodgaan. Hy stop baie maklik. Hoekom? Want sy rede
was goed genoeg. Vir jou om uit te kom by die plek waar jy wil wees, jy moet 'n goed genoeg waarom hê. 'n Rede, hoekom wil ek daar uitkom? Anders, die eerste struikelblok wat kom, dan vat jy fokus af. Jy moet weet waar jy wil wees, dan moet 'n genoeg rede wees. As die rede sterk genoeg is, sal niks in jou pad staan om daar uit te kom. Niks. Maar jou rede is goed genoeg, praktiese voorbeeld. Sit 'n plank, dus tank is 30 meter. Vat 'n meter breë plank, lig hom so 10 meter, dit is omtrent so hoog soos hierdie pers ding, span hom hier oor, sê vir jou, stap oor. Jy nie wil hê, hier is vir jou R1000. Die ander kant sê nog weer R1000. Meter ding is so breed, 10 meter hoog. Meeste mense sal oorstap. Selfs sonder die beloning vir geld. As jy hierdie selfe plank vat, en jy sit hom tussen twee hoë geboue, jy sê, okay, stap oor, nou gee ek vir jou R10.000. Baie mense gaan dit nie doen. Dit is gek. Dit doen nie. Selfe plank, selfe breedte, maar dit doen nie. Dat is die derde opsie. En dis die waarom opsie, die rede opsie, wat maak dat niks jou sal keer nie. Jy sal uitkom by daai plek wat jy besluit het. Die plank is nog steeds tussen twee hoë geboue. Jy staan aan hierdie kant, aan die ander kant. Sien jou kind. En dan is 'n brand. En niemand kan by daai kant uitkom vir onderaf nie. Dis net jy. Gaan jy geld nodig hê om uit te kom? Nee sent nie. Gaan jy huiwer om? Nee. Gaan jy nog 'n rukkie wag en dink? Nee. Jy gaan onmiddellik. Gaan jy begin stap. Die risiko's is presies dieselfde. Die gevare, alles. Hy doen dit. Hoekom? Dat is goed. Dat is 'n goed genoeg rede gewees om jou kind te gaan hê. Jy het 'n besluit gemaak. En jy weet, waar is daai koppie waar ek wil uitkom? Dan moet jy gaan dink, om watter rede moet dit gebeur? Wat is my rede? En dit klink teoreties, dit is nie. Daar is nie 'n ander manier nie. Ek kan voorbeelde van sakemanne gebruik hier. Ek kan voorbeelde van sportmanne gebruik. Ek kan voorbeelde gebruik van mense wat 'n fisies gedoen het. Ek gaan nou voorbeeld mee afsluit. As jy hierdie ding geïdentifiseer het, en jy die besluit geneem, moet jy 'n goed genoeg rede hê. En niks sal jou keer. As jou waarom, jou rede groot genoeg is en goed deurdink is, sal jy bereid wees om alles prys te gee. Niks sal jou keer. So waarom wil jy finansiëel vry wees? Ek gaan net 'n voorbeeldjie noem, maar jy moet dit self gaan uitdink. Kan met God gaan deurdink. Nou, hy sal dit vir jou gee. Dalk is die rede om jy finansiëel vry wil wees, is om vrede te vind. Dis net vrede kan vind. Dalk is dit jou kind, dat jy idee, dat jy vir daai kind 'n goeie toekoms wil gee. En jy oordink daai ding, en daai ding raak jou rede, jou waarom. Sal jy daar uitkom. Maar ek wil voorbeelde gee. Dis tussen jou en hom. Tussen jou en hom. Maar die rede moet jy kry. En die laaste en vrede week bietjie daaroor gepraat, ons kon nog daaroor praat. Moenie nou vasval. Ja, maar hoe gaan ek dit nou regkry? Die hoe op hierdie stadium moet 0 energie van jou vat. Hoe gaan ek finansiëel vry word? Dit moet nou glad nie 'n rol speel. Die waarom is nou die belangrike ding. Die hoe dit sal kom. Dit sal kom. Dit sal vir jou gewys word. Jy sal idees kry. Iemand sal jou bel.
Iewers gaan die regte goed op jou pad beland. As jy nou gaan op hierdie oomblik, nou gaan dink, so hoe gaan ek dit doen? Jy weet, ek het al hierdie probeer. Wat gaan gebeur? Jy gaan net nie bly vasdraai. Jy net dink, hoe gaan ek nou daar uitkom? Want dit werk nie so nie. Daai deel kom later. Vir nou, moet jy besluit maak om te sê, dit eindig vandag. Wat ook al is. Dit word vandag afgesnoei. Dit eindig hier, in hierdie punt. Nommer 2 is, wat is my kopie? Hoe lyk daai ding? Deur dink. En dan kry jy redes waarom. Die hoe praat ek later oor, maar dit sal vir jou kom. Die waarom sal jou lei na die hoe dit sal gebeur. Die praktiese voorbeeld wat ek wil gebruik en waarom ek wil afsluit, is 'n ou met die naam van Ed Roberts. En julle sal weet, daar's soveel voorbeelde wat ons kan gebruik. Ed Roberts is nou nie so bekend nie. Waar is Ed Roberts? Hy is van sy 14de jaar af. Is hy 'n kwadripleeg. Wat beteken? Hy is van hier af verlam. Hy is gekoppel wat hulle noem aan 'n eysterlong. Hy kan nie vir homself asemhaal. Hulle maak hom vas in 'n soort stoel, dat hy nie ruk nie. Van sy 14de jaar af. En natuurlik was dit moeilik, hy is 'n paar keer byna dood gewees. En hierdie Ed Roberts het agtergekom hoe moeilik is dit. Hy kan nêrens kom nie. Daar's nie altyd huisbakke nie. Daar's nie hierdie, ekskuus die Engels, hierdie ramps nie. Daar's voertuie word nie gemaak. Jy weet, die gebou word nie ontwerp en wat ook al vir iemand gestremd nie. En hy maak 'n besluit. Hy gaan dit verander. En hy kry sy prentjie van ramps, van huisbakke, al die goed, wat dit ook al alles is. En sy rede is, mense kan nie so sukkel nie. En ek oordink hierdie rede, dit raak sy waarom, en niks keer hom. Deel van sy proses, dit hoef nie jou proses te wees, want niemand hoef 'n graad te hê. Niemand hoef dit te hê, ek bedoel, almal hoef dit nie te hê. Hy besef om 'n rede, hy moet 'n graad kry. Hy raak die eerste ou wat 'n kwadripleeg is, wat 'n graad kry aan die Universiteit van Kalifornië, met daai liggaam van hom. Al wat ek oor het is 'n brein. En hy raak die Director of the Californian State Department of Rehabilitation, die direkteur, die ou daarbo, raak daai. Wat het gebeur? Hy het 'n besluit geneem. Hy het geweet presies wat dit is, wat moet gebeur. En het 'n waarom gehad, wat so sterk was, dat niks te kon keer. Niks. En ek sien voor my, en hier, mense met bene en arms en oë, die meeste van ons relatief baie gesond. As jy dieper gaan kyk, sien jy mense wat eintlik gestremd deur die lewe gaan. Die gestremdheid raak jaar na jaar meer en meer. Wat is dit wat jou keer? Wat is dit wat my keer? Waar is dit wat jy wil wees? Wat is dit wat moet verander in jou lewe? Kan die ding gebeur wat jy nou weet in jou kop? Kan dit gebeur? Ja, sê Jesus. Alles kan gebeur. Praat met my daaroor. Dit kan. Maar hoekom sal ek dit nou vir my doen? Wel, ek het jou lief. Ek wil jou prosper. Ek het planne vir jou. Groot planne. So ek sal. Wat is jou ding? Wat is jou ding nou?
gaan dink mooi daaroor. Moenie as die klok 12 uur slaan, 31 Desember van 2019, dat dit vir jou soos 'n haan gekraai sal hoor, dit sal klink. Dat jy dan eers weer sal onthou van vandag. Dat jy sal verwyd het. En dit sal net jy wees. Dit sal net jy wees. Nie omstandighede nie. Daar is omstandighede. Meer as genoeg. Meer as genoeg. Omstandighede sal jy nie keer. Niks sal jy keer. Prakties mee af te sluit. Ga die boek as jy dit nie het, of kryf jou ander inspirerende boek, nie wat die Mills en Booms, of wat is die boeke, daar is ek boek nie. Kryf jou ding, want jy sal dit dink. En as jy boek wil hê, WhatsApp my, toe baie boeke gee. Raak in die dink. Raak in die dink. Neem deurdagte besluite. Kryf jou die rede, waarom, waarom. En die hoe sal volg. Die hoe sal volg. Elke keer met een tree beslag. Die vraag is nie. Die vraag is nie. Die vraag is, sal jy? Sal jy? En ek dink daarom is 'n slag. Iemand wil. Here, my gebed nou is baie spesifiek. Hier sit nou 'n man en of 'n vrou of 'n paar van hulle. Wat volg die ingestap het? Met hierdie leer, doodse gevoel, bang, onseker, wat dit wel is. En wat vir 'n vlietende oomblik dalk hoop gekry het. Ek was spesifiek vir hulle. En wat ek bid, Here, help hulle om te glo. Dis nie dat hulle ongelowig is. Maar die brokstukke van hulle lewe is so geskatter, dat hulle niks sukkel. Hulle dalk selfs so baie keer probleme. Help hulle om te glo. En dat hulle die mense sal wees, met die groot getuies van die almag en van die bestemmings sal wees.